My naam is Helena Joubert. Toe ek 18 jaar oud was, was ek daarvan oortuig dat ek die Nobelprys vir literatuur sou wen. Toe trou ek. Helena, ek kan nie dink op hoe dit gebeur, man. En ek wil duidelik 'n lewe hê en hulle ook. Hy besef nie wat ek alles doen nie. Ek dink hy is nog lief vir my, maar definitief nie meer verlief nie. Ek kan nie eens onthou die laaste keer wat ons... Ek jammer, ek gaan slaap. Ons gaan alles verloor. Ek en die kinders gaan opeindig in 'n bachelor flat in Sunnyside. Jy is besig om kom te word. En die enigste persoon wat met jou wil praat, is jou denkbeelde van twee. Ek verkies alter ego, dankie. Ek het nie hierdie beklaan nie! Maar hier is ons nou! Alright? Ek wil op camera wees, nou! Okay. Wat het jy nog alles gekanseleer? Alles. Behalwe Miriam in die huis. Ha. Jy is reg! Sy is alles wat mal is.